Ons is vandaag bij Nehemia 7. En jy het seker al een bietjie gewonder, maar hoekom Nehemia? Of dalk het dit al vir jou bietjie begin duidelik word, oor wat so ongelooflike riglyne die Here vir ons deurgee om in hierdie tyd ons omstandighede om te draai, op te hef en nuwe lewe te begin. Nou terwyl ons praat oor lewe, onthou ons het Johannes gelees en Johannes het vir ons gesê God het geskep, so deur hom het daar lewe gekom. Jesus is lewe. Jesus het die woorde wat lewe gee en sy gees bring lewe. Nou in Nehemia kom sê Nehemia vir ons, hoorie, alle lewe, alle herstel, alle nuwe groei, alle deurbrake begin by lewe, begin wanneer ons terugdraai na God toe. So die eerste ding wat ek vandag vir jou wil onderstreep is as jy nuwe lewe in jou bediening, in jou besigheid, in jou werksomstandighede, in jou liggaam, in jou huis wil hê, dan begin dit alles begin by God, want hy is die oorsprong en die bron van lewe. En daarom moet ons terugkeer na die Here toe. So ek hoop regtig hierdie is 'n tyd wat ons almal se gesigte in hierdie krisistyd teruggedraai, teruggekeer word na die Here toe, sodat hy nuwe lewe kan bring. En dan wat vir my regtig uitgestaan het uit hierdie gedeelte uit, is dat Nehemia was 'n doodgewone lidmaat gewees. Hy was nie 'n priester nie, hy was nie 'n profeet nie, hy was nie 'n dominee of 'n pastoor nie. Maar die Here het 'n noue, intieme verhouding met die Here gebruik gehad. En die Here het hom gebruik om iets reg te kry wat selfs die priester Esra wat in dieselfde tyd saam met hom gewerk het, nie kon vermag nie. So baie keer dink 'n ou, ag, Jesus man, ek is nie 'n dominee wat heeldag tyd het om heeldag met my neus in die Bybel te sit nie, maar hierdie ou Nehemia het 'n noue, intieme verhouding met die Here gehad. En jy kan ook. En hy was 'n regeringsamptenaar wat die Here gebruik het, kragtig gebruik het. En dan wil ek vir jou sê, jy gaan in hierdie tyd jou besigheid, jou skool, jou werksomgewing, jou universiteit, daar waar jy besig is, daar waar jy werk, daar waar jy leef, die Here roep jou om daar die Nehemia te wees, om daar die een te wees wat nuwe lewe, nuwe groei, nuwe vitaliteit bring. En onthou nou, Nehemia was nie die verkose goewerneur of aangestelde leier van Jerusalem gewees nie, maar God het hom kragtig gebruik en so wil die Here ook vir jou gebruik. En dan die ander ding wat vir my uitgestaan het, was net eenvoudig die feit dat toe Nehemia daar op die toneel verskyn het, toe is dit chaos. Dis alles is de mekaar. En toe het hy 'n klomp goed gedoen. Hoofstuk 1, toe gaan maak hy seker, hy check sy feite, nie? Hy maak seker hy het sy feite agter mekaar. En toe in Jerusalem kom, toe gaan doen hy weer ondersoek. En in hoofstuk 3 en in hoofstuk 7, en jy moet dit seker in jou skoene gesak toe hierdie hoofstuk lees. Ag, weer 'n lang lys name. Maar hy het nodig gehad om te weet, hoeveel mense is daar, wie is die mense, hy het sy inligting en sy feite het hy agter mekaar gekry, en toe hy sy feite agter mekaar het, toe kon hy eienaarskap kry, toe kon hy sê, ok, maar 5 ouens moet hier bou, en 10 ouens moet hier bou, en 5 ouens moet, 7 ouens moet daar bou, en hy kon dit doen, want hy het sy feite agter mekaar gehad. Miskien het jy 'n nuwe idee in hierdie tyd, 'n nuwe besigheidsidee, maar gaan doen eers jou huiswerk, jou due diligence, gaan doen eers jou marknavorsing mooi, kry jou feite agter mekaar. En wat het Nehemia gedoen? Nehemia het hierdie goeders mooi opgedeel, sy feite agter mekaar gekry, en toe het hy orde geskep in chaos, deur, julle weet hoe spot die ouens, hoe eet ek 'n olifant? Nou, 'n olifant spot die ouens, jy eet hom stikkie vir stikkie. En Nehemia het orde gebring, en hy het groot probleme, groot kopsere, het hy opgedeel in klein stikkies, en het elke dag net daai klein stikkie, het hy aangepak, en het hy gedoen. En dan net weer 'n herinnering, met al daai alle lange lys name wat daar vir ons gegee is, nee, is dat die Here, Maleagi 3:16 sê, he's got a book of remembrance, Openbaring sê vir ons, jou naam moet in die boek van die lewe in die lam geskryf staan, so weet net, al het jy 'n klein aandeel, al speel jy 'n klein rol in God se koninkryk, God sien dit raak, en hy teken dit op, want van die groot denkraamwerke waarmee die Bybel werk is beloning en straf, en die Here kom sê hier, hy skryf die name neer van die ouens wat gehelp het, want hulle gaan beloon word, en dan, so Jesus gee vir ons daai twee groot denkraamwerke, van eendag is daar straf wat uitgedeel gaan word, en die stoute ouens gaan groter straf kry, en dan gaan 'n beloning wees, en daarom, doen wat jy doen met oorgawe, met volheid, gaan doen dit vir die Here. So ek hoop hierdie paar riglyne help vir julle. Ons gaan maandag gaan ons weer verder gesels en dan gesels ons oor Nehemia 8. Maar kom ons bid net saam.
Vader, dankie. Dankie dat daar nou al so'n bietjie van een verslapping is en dat ons op lockdown level 4 is. Maar Heere, ons bid dat U hierdie virus en die verspreiding daarvan sal bind, sal breek, sal vernietig in ons land. En ons bid, Heere, vir ekonomiese, fysische, emotionele en geestelike herstel. En Heere, dankie dat U ons leer uit Nehemia uit alle herstel, alle lewe, alle nuwe vitaliteit en groei kom uit U hand uit. En daarom bid ek, Heere, dat allemaal van ons in hierdie tyd, ons harte en ons lewens en ons gedagtes, na U toe sal heroriënteer. Ek bid U seën af op elkeen. Ons bid het, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Mag die Heere julle uit julle sokkies uitseën in die naam.